Ja, ek is Agiman, ek is 'n dorper boer aan Prieska distrik. Ek en my seun Johannes Iman boer in 'n vennootskap. Hy het so in 2008 het ons die vennootskap gestig, het hy deel geword van die boerdery. In 1975 het ek my eerste dorperstoet ootjies aangeskaf. En ons is tans baie betrokke by heelwat organisasies. Ek was vir in die 20 jaar op die hoofbestuur van Noord-Kaap RPO en is tans op die raad, op die dorpverteelersgenootskap se raad. En my seun Johannes is tans, hy is soos vandag by die hoofbestuursvergadering van Noord-Kaap RPO. So wat ek eintlik wil sê is, dorpers in rooi vleis loop in ons are. Ons het al in 1982 het ons begin met produksie aantekeninge van ons dorpers. Met die hoofdoel maar om ons produksie en ons reproduksie te verhoog van ons kommersiële boerdery. Op daai stadium het ons nog nie ramme verkoop nie. En dan die ander deel was maar ook om 'n meer aangepaste dier vir ons uiterste omstandighede van droogtes en koues en warm hitte te kan meet, sodat ons die regte tipe diere mee kan aangaan onder daai omstandighede. Die ander ding wat vir ons belangrik was natuurlik ook was om ons karkaskwaliteit te verhoog. En in die proses het ons dit gekombineer, so ons het die prestasiemeting sowel as die fenotipe met mekaar gekombineer, sodat ons in 2019 het ons die semi-nasionale karkas groep karkas kompetisie gewen met 'n punt van 95,91%. En ons het derde gekom met 'n enkellam karkas van 99,87%. So dit is maar die hoofredes waaroor dit vir ons gaan. Ek dink die ander belangrike ding is wat was vir ons om ons reproduksie te verhoog. Die Johannes begin het deel geraak het van die vennootskap in 2008, het ons 'n aanwaspersentasie van 81% gehad. En ons doelwit was om in 2023 'n aanwaspersentasie, dit is nog steeds so, van 150% te hê. Ons staan tans soos op in hierdie finansiële jaar op 'n aanwaspersentasie van 143%. Ek was toevallig nou ook een van die stigterslede van die veldrampprojekte. So ons het in 1985 alreeds betrokke geraak by veldrampprojekte. En hoofsaaklik maar om ons aanpasbaarheid van ons diere te kan meet wat in die veldramp seleksie indeks ons dit kan kry. Dit was die oorspronklike idee gewees. En dan om ook van die veld af diere te kan bemark of te kan bepaal, kan ons kompeteer met ander ouens. So dit was ook vir ons 'n manier om ons eie stoetery te meet teenoor ander. Een wat vir ons natuurlik belangrik was om uiteindelik aan ons kopers diere aan te bied wat geselekteer is, wat gegroei het en wat getoets is, gemeet is onder dieselfde toestande waar hulle dit gaan gebruik. Nee, ek sien die toekoms as uiters rooskleurig. Ons weet in ons land, in Suid-Afrika, is daar 'n tekort aan lam- en skaapvleis en inteendeel, dit is eintlik 'n nismark. Omdat die wêreldvraag na lam- en skaapvleis so goed is, is dit tog belangrik dat ons moet probeer kyk na maniere hoe ons spesifiek skaapvleis kan stabiliseer, die produksie daarvan, en kan uitbrei. En die enigste manier om dit te kan doen is dit om dit te doen met prestasiemeting. Ek dink prestasietoetsing is vir ons, vir my en Johannes, is dit eintlik die pad vir die toekoms. Soos die spreekwoord sê, om te meet is om te weet.